1, 2, 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storybeer storie. Luister lekker saam. Die storie van Kain en Abel. Nadat Adam en Eva die tuin van Eden verlaat het God hulle geseën met 2 seentjies. Die oudste seun se naam was Kain en sy jonger boetie se naam was Abel. Hulle was die eerste kinders in die hele wêreld. Soos die seentjies groter geword het elkeen sy eie belangstellings ontwikkel. Net soos jy ook dinge het waarvan jy baie hou. Kain het 'n liefde vir tuinmaak gehad. Hy het daarvan gehou om in die grond te werk, saad te plant en te kyk hoe sy plante groei. Elke dag het hy sy plantjies versorg, water gegee en gewag vir die groente en vrugte om ryp te word. Abel aan die ander kant het 'n skaapwagter geword. Hy het sy skape baie lief gehad en goed na hulle omgesien. Hy het hulle na die beste weivelde toe gelei waar daar baie groen gras was en seker gemaak dat hulle vars water het om te drink. Sy skape het hom geken en sy stem vertrou, net soos 'n troeteldier jou stem ken. Op 'n dag het beide broers besluit om vir God 'n geskenk te bring om te wys hoe dankbaar hulle is vir alles wat hulle het. Dit was amper soos wanneer jy vir mamma of pappa 'n spesiale prentjie maak omdat jy hulle liefhet. Kain het van sy mooiste groente en vrugte gebring wat hy self gegroei het. Hy het gedink God sou bly wees met sy harde werk in die tuin. Abel het ook 'n geskenk gebring. Hy het die beste lammetjie uit sy trop gekies en dit vir God gegee. Abel het hierdie geskenk met sy hele hart gegee, want hy wou vir God wys hoe lief hy hom het. God het na albei broers se geskenke gekyk. Hy het gesien dat Abel sy geskenk met 'n opregte hart gebring het en God was baie bly daaroor. Maar toe God na Kain se geskenk kyk, kon hy sien dat Kain se hart nie heeltemal reg was nie. Miskien het Kain nie sy allerbeste groente gebring nie, of dalk het hy dit net gedoen omdat hy gedink het hy moet. Toe Kain sien dat God meer tevrede was met Abel se geskenk, het hy baie kwaad en jaloers geword. Sy gesig het donker geword van woede, amper soos wanneer 'n kind baie ongelukkig voel as 'n maatjie 'n prys wen en hy nie. God het gesien hoe ongelukkig Kain was en het met hom gepraat. Net soos 'n liefdevolle ouer wat 'n hartseer kind probeer help, het God vir Kain gevra: "Hoekom is jy so kwaad? As jy die regte ding doen, sal jy ook gelukkig wees. Maar as jy verkeerd optree, kan die sonde jou maklik oorweldig. Jy moet leer om die regte keuses te maak." Maar Kain wou nie na God se wyse woorde luister nie. Die jaloesie en woede in sy hart het al groter en groter geword. En op 'n dag het hy vir sy broer Abel gesê: "Kom ons gaan stap in die veld." Abel het saamgegaan want hy het sy broer vertrou. Maar toe hulle alleen in die veld was, het Kain iets verskriklik gedoen. Hy het sy broer Abel baie seer gemaak. God het alles gesien en geweet en het dadelik vir Kain gevra: "Kain, waar is jou broer Abel?" Kain het probeer om sy verkeerde daad weg te steek en het geantwoord: "Ek weet nie, is ek my broer se oppasser?" Maar God het geweet wat gebeur het. En met sy hartseer stem het hy vir Kain gesê wat hy gedoen het baie verkeerd was. As straf sou Kain nou 'n swerwer word, ver weg van sy familie af. Die grond wat hy so graag bewerk het, sou nie meer vir hom goeie oes te gee nie. En Kain het besef hoe ernstig sy verkeerde daad was en was bang vir sy straf. Maar selfs toe, in God se groot genade het hy 'n teken op Kain gesit om hom te beskerm, sodat niemand hom sou seermaak nie. Hierdie storie leer ons baie belangrike lesse. Dit wys ons dat ons altyd moet probeer om die regte ding te doen, met 'n opregte hart. Dit leer ons ook dat ons nie moet jaloers word as dit lyk of iemand anders
beter as ons doen nie. Ons moet bly wees vir hulle, bly wees saam met hulle. En die belangrikste van alles, dit wys ons dat ons altyd na God moet luister wanneer hy ons help om die regte besluite te maak. God wil hê ons moet mekaar lief hê en mooi met mekaar werk, net soos hy ons liefhet. Wanneer ons kwaad of jaloers voel, kan ons met God daaroor praat. Hy sal ons help om daardie slegte gevoelens te hanteer en die regte dinge te doen. So, terwyl jy nou rustig luister, dink daaraan dat God jou baie liefhet en altyd daar is om jou te help om die regte besluite te maak. Hy wil hê jy moet 'n goeie hart hê en mooi met ander mense werk. Fluit, fluit. My storie is uit.